Goeiemôre vriende, dit is vandag die 20ste Junie, Saterdag, lekker gereën gisternag. Ek het wakker geskrik met 'n slag dat die kat bo op my spring, ek het my boeglam geskrik. Kom ek hoor ek sommer dit reën ook so lekker, dis hoekom ek nog weer dit het so hard gereën gisterdag, so 2 keer om by ek so rukkie gevat weer om aan die slaap te raak. Gesukkel om vanoggend uit die bed uit te kom. Ek hoop julle het baie vinniger en makliker as ek uit die bed uit gekom, maar dit is nogal vir my moeilik vanoggend om uit die bed uit te kom. Vandag ek het gedink, sommer vanoggend om mee te begin, kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Here, ons wil vir u vanoggend kom sê baie dankie vir die reën. Here, ons aanvaar baie keer dinge so as vanselfsprekend. Ons beleef hierdie tyd dat ons gesondheid sommer net as vanselfsprekend ervaar het. Ons het aanvaar, Here, maar die goedjies, die kos moet maar op die rakke wees, die water moet maar in die damme wees. Ons aanvaar goed so as vanselfsprekend, Here, en ons dink nie altyd dat u eintlik die een is wat dit voorsien nie. Here, laas jaar het ons met 'n skok beleef dat ons so heel moontlik nie kan water hê nie. Here, ons het dood gegaan het. Maar op die regte tyd, Here, het u kom voorsien, Vader, en ons wil vir u kom sê dankie. Dankie dat u tyd altyd die regte tyd is. Here, en dat u vir ons vashou. Here, selfs in die donkerste van dieptes, dat u by ons is, Here, dat u vir ons lei, dat ons in u hande veilig is, soos u vir ons kom sê. Ja, Here, u vat nie alles weg nie. U vat nie siektes weg baie keer nie. U kan ja, doen nie ja. Maar Here, u doen nie altyd nie. U kom vat nie die swaar kry weg nie, maar ons baie keer binne in die swaar kry, Here, dat ons gevorm word. Binne die swaar kry dat ons u die eerste keer miskien in ons lewe werklik as God en Vader beleef en ervaar. Here, en daarom verstaan ons mos nie hoe die goed werk nie, maar ons kom sê vir u vandag dankie dat ons weet ons kan op u vertrou. Here, maak nie saak wat verkeerd gaan nie. Ons weet in u hande is ons veilig. Ja, selfs tot in die dood is ons veilig in u hande. En ons kom vandag en ons kom by voor u neer, kom sê, Here, ons wil u aanbid as 'n almagtige, alomteenwoordige, soewereine, liefdevolle Vader. Dankie dat u daar is vir ons, Here. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, dan gaan ons nou aan natuurlik in 1 Konings met Salomo. Ons het nou gister gelees dat hy ons nou hierdie wysheid vir God gevra het in 'n droom en dat God vir hom op die wysheid gegee het, dat God vir hom toe sê het, omdat jy wysheid gevra het, sal ek ook vir jou al die ander goed gee wat jy nie gevra het, né? Rykdom en julle kan maar weer gaan lees, ons het dit gister gedoen en dan kom ons uit by die gedeelte wat ek en jy natuurlik ongelooflik goed ken, vriende. Van die 2 prostituie wat met 'n saak na die koning toe gekom het. Die een vrou het gesê, Majesteit, sê die een vrou, ek en hierdie vrou woon in dieselfde huis en sy was by toe ek 'n kind in die wêreld gebring het. 3 dae daar het sy ook 'n kind gekry. Ons was saam in die huis en daar was niemand anders nie, net ons 2 was daar. Eendag is hierdie vrou se seentjie dood, sy het hom dood gelê. Sy staan toe in die middel van die nag op en vat my seentjie langs my weg terwyl ek slaap en lê hom by haar neer en haar seentjie wat dood is lê sy by my neer. En dan sê sy, toe ek die môre opstaan om die kind te laat drink, toe sy dood, maar toe ek hom later in die môre goed bekyk, is dit nie my baba nie. En dan sê die ander vrou, liewe vriende, vers 22, nee, die een wat lewe is myne, dis jou seentjie wat dood is. En dan moet die koning nou besluit, liewe vriende, maar wat gaan hy nou doen? En dis nou amper sy eerste groot toets as 'n koning wat wysheid het, en dan besluit hy sê toe, bring vir my 'n swaard. Hulle het toe 'n swaard gebring en die koning sê toe vir die amptenare, sny die kind middeldeur en gee vir die een helfte van die kind en die ander helfte van die kind. En toe, wat gebeur, liewe vriende? Onmiddellik die ma wie se kindjie dit eintlik is, sê nee, gee eerder dan maar die kindjie weg. En die ander ma wie se kindjie dit nie is, want sê ja nee, maar sny hom dan maar deur. En toe weer die koning, Toe sê die koning, moenie die kind doodmaak nie, maar gee hom vir die een daar. Sy is die ma. Toe het die hele Israel gehoor natuurlik van Salomo se wysheid, vriende. En hulle het al hulle regsaake en goed ook na hom toe gebring. Vriende, net gou so 'n klein wyle vertoefie, so is dit nie ongelooflik dat Salomo wat die seun van Batsheba was, Batsheba die een wat Dawid, ons het mos nou vir mekaar gesê, ons weet nou nie of dit verleiding was of verkrachting was nie, is hy gebore uit daai huwelik uit. En dat hy op die troon sit nie, dit wys God se genade, God kyk
anders na mense as ek en jy. Ons verstaan nie die goed nie, vriende, maar God kyk net met ander oë na mense. So Salomo kom op die troon. Onthou, vriende, alhoewel Dawid gesê het Salomo kom, is God eintlik maar die een wat almal kies. Hy het vir Saul gekies, hy het vir Dawid gekies. Deur Dawid kies hy op die ou ende vir Salomo. Ongelooflik vir my hoe God het anders werk as ek en jy, vriende. Dit is vir my 'n wonderlike manier hoe God met ons werk. En dan natuurlik die voorspoed tydens Salomo se regering, vriende. Vandag is dit maar so amper 'n bietjie inligting. Interessant net om vir julle, want die ou lees mos nou nie al hierdie goed hier. Dit is nou net so, né? Toe ek dit nou raak lees, so dink ek wil dit met julle deel. 1 Konings 4, dan staan hier so Salomo se daaglikse kosvoorraad. Hoor nou vir sy daaglikse 5 ton fynmeel en 10 ton broodmeel. Ek weet nie eens hoe lyk soveel by mekaar nie. 10 vetgevoerde beeste, 20 veldbeeste en 100 stuks kleinvee, behalwe nog takbokke, gemsbokke, ribbokke en vetgemaakte pluimvee. Vriende, dit is enorm wat hulle opgeëet het om een dag. Gaan lees weer daai stukkie. Ek bedoel, dit is mind-boggling, né? En dan sien ons, vriende, as julle gaan verder kyk hierso in vers 32 van 1 Konings 4, dan staan daar al die spreuke wat hy gemaak het. Julle kan dit maar gaan lees. En dan die bou van die tempel. Vriende, gaan lees dit tog daar. Dis ongelooflik wat het hulle alles gedoen hierso in 1 Konings 6. Lees dit 'n bietjie. Ek kan nou nie alles doen nie. Dan Salomo se paleis sien ons, het hy 13 jaar lank gebou, vriende. Gaan lees hier die ark wat in die tempel gesit word, hoofstuk 8. Kan julle 'n bietjie daar gaan lees. Dan die gebed van Salomo, pragtige gebed in 1 Konings 8 vanaf vers 22, te lank nou om dit met julle te deel. En dan wil ek 'n bietjie stil staan, vriende, by Salomo se seën vir Israel. En as julle my sal vergun, wil ek so half van Salomo se vel inklim vanoggend en julle seën. Met hierdie seën wat hy vir hulle gegee het. So vriende, dis wat ek graag vanoggend wil doen. Enige iemand kan dit doen. Jy kan dit doen. Vriende, jou vrou kan dit doen. Enige iemand kan vir iemand 'n seën gee, né? Dit is mos nou so. Dit is 'n present wat jy vir iemand kom gee. Dis wat 'n seën is. En ek wil dit vanoggend vir julle kom gee, vriende, en ek wil hê julle moet dit hoor. Geloof sy die Here, kom gee ek vir julle. Geloof sy die Here wat aan sy volk Israel 'n vaste woonplek gegee het, soos hy beloof het. Nie een van sy goeie beloftes wat hy deur sy dienaar Moses gemaak het, onvervuld gebly nie. En ek wil die seën vir julle kom gee. Kom ons loof die Here, omdat hy, vriende, dit wat hy beloof het vir julle, die goeie beloftes wat hy vir julle gemaak het. Vriende, dat hy dit nog altyd laat uitkom het. Sy tyd, sy plek, ja. Maar dat hy die beloftes wat hy gemaak het, nog altyd in julle lewe laat waar word het. Mag julle vrede hê daaroor, mag julle jubel daaroor. Daarom sê hy, geloof sy die Here. Ek gaan sê vir die Here, dankie vandag vir alles wat hy al klaar vir julle gegee het. Hy het niks onvervul laat bly nie. Tweede seën wat hy sê, gee, so mag die Here ons God by ons wees, soos hy by ons voorvaders was, liewe vriende. Die tweede seën wat hy kom gee, hy kom gee dit net vir hulle, hy kom sê, ek seën julle daarmee. Mag julle beleef dat God die hele tyd by julle is. En ek kom vir julle kom vra, vriende, of julle vir julle kom sê, mag julle in hierdie tyd met hierdie virus, waar julle beangs en bevrees is, julle wat nou weer begin teruggaan besighede, mag julle regtig, vriende, belewe dat God by julle is. Elke dag by julle is. Daar in die kamer waar jy is, daar in jou besigheid waar jy is, daar in die staatssektor waar jy werk, daar in die mediese omgewing waar jy werk, daar in die huise waar jy werk, daar in die industrie waar jy werk, waar jy ook al werk, op die paaie waar jy werk, waar jy ons paaie, ons infrastruktuur na kyk, die konstruksiebedryf, dat julle sal beleef die Here by julle is. Mag die Here ons God by julle wees, soos hy by ons voorvaders was. Die derde seën, mag hy ons nooit verlaat of laat vaar nie. Kom ons bid ook vir die Here, dat die Here, laat U ons nooit verlaat of ons laat vaar nie, Here. Hou ons vas, dink altyd aan ons, Here. Wees altyd by ons, en dit is my bede ook vir julle, dat julle in hierdie tye ook sal beleef, dat die Here God die hele tyd by ons is. Mag hy ons nooit verlaat of ons nooit laat vaar nie. Ek moes sê ook vir die Here, wees asseblief by ons, wees by elkeen van ons. Here, daar waar ons sit, daar waar ons staan, daar waar ons miskien vanoggend in die bed lê,
waar ons met angs sit, waar ons met vrees sit. Here, groot asseblief, mag U ons nooit verlaat of laat vaar nie. Die 4de seën, liewe vriende, mag hy ons gewillig maak om altyd volgens sy wil te leef en ons te hou aan die gebooie en sy voorskrifte en sy bepalings wat hy ons voorvaders opgelê het. Vriende, ons oumas en ons oupas moet ons 'n bietjie na terug toe gaan wat hulle vir ons gesê het wat belangrik is. Hoe hulle vir ons van Jesus geleer het, hoe hulle vir ons van God geleer het. Die seën lê daarin dat ons, vriende, die Here aanbid, dat ons die Here, God se voorskrifte nakom, vriende, nougeset nakom. Die Here is onverdeelde trou aan hom. Vriende, ons het dit verloor in die tyd waar ons is. Kom ons sê weer vir die Here, ons wil graag weer volgens U wil leef, want sê hy weer, mag hy ons gewillig maak, want ons kry dit nie eens dit, ons is so vrot sleg met 'n klomp goed, hy moet ons gewillig maak, hy sê, Paulus sê mos op 'n stadium, hy maak ons gewillig en bekwaam, né, so, dat hy, wat hy ons gewillig maak, dan nog, mag hierdie woorde van my, wat in my smeking voor die Here uitgespreek word, dag en nag, by hom die Here ons God wees, sodat hy die reg van sy dienaar, sodat sy volk Israel sal handhaaf. Mag julle met volle oorgawe voor die Here ons God leef volgens sy voorskrifte en hou aan sy gebooie, soos dit vandag is. Vriende, mag die Here ons daarmee help. Amen.